Geskiedenis van kommunikasiekunde aan die PUK strek terug tot 1959 toe professor Gert Pienaar, 'n gesoute koerantman, 'n afdeling in journalistiek begin het. Met sy aftrede 20 jaar later het talle bekende kommunikasiekundiges in Suid-Afrika die Pienaar-stempel gedra. Die vernaamste probleme in die aanvangsjare was die gebrek aan studiemateriaal. So iets soos handboeke het nie bestaan nie. Ek moes gevolglik tot groot hoogte uit my eie ervaring put om substansie aan die vak te gee. Ek het ook met baie kollegas in die koerantwêreld gesels om hulle menings in te win. Maar hulle het nie dadelik of nie baie gou geesdriftig begin saamwerk nie. Dit was eers nadat ons 5 jaar aan die gang was ongeveer en die eerste van ons produkte by die koerante uitgekom het, dat daardie mense besef het waarmee is ons in werklikheid besig.